ons sal wees, dat u met elke persoon die so sal praat, en dat u vir ons betekenis sal wys, dat ons sal sien wat ander mense nie sien nie. Ons bid vir elkeen wat vanavond hier so staan, wat dalk met iets op die hart is, iets wat pla, iets wat seer is, iets wat bekommer, so vra Heer dat die dit vanavond by hulle sal wegvat. So vra dat elke kind, elke ouer, elke persoon in die kerk vanavond hulle hart vir u sal gee. Amen. Julle kom maar sit. Voordat ek begin, ek het 'n hele lang rant oor, maar wat ek nou uitgesny het, want ek het besef, ons gaan nie genoeg tyd hê daarvoor nie, maar enige iemand gisterand iets anders as die Royal Wedding gekyk? Kom maar kyk dit gou-gou, wie het gister Royal Wedding gekyk? Oh. So seriously, ek sou eerder kyk hoe mense gras sny. Dit is soos, oh, kyk daai rok, o, genigtig, jylle is lucky, ek preek jy vannacht daar nie. Maar oké, okay, ek het oor die etenstafel hierdie selfde sentiment met my opa en oma en my sister gedeel, en toe het hulle allemaal met my geraas, en so daarom preek ek nou nie vanavond oor die Royal Wedding nie. Ek preek vanavond oor die laaste stikkie, kom ek vraag jylle gauw, waar het ons die afloope maand, meer as een maand, eintlik 6 weke, elke week gepreek? Ja, laas week was Pinkster, laas week was eintlik die uitsondering op die reël geweest. Damn. Ok, kan, gee gaf my bybelkarakter naam, help, ja? Jesus is altyd 'n veilige antwoord. Ek love it, dis, Jesus is altyd die antwoord. Boekie so. Kom ek, wie was in die story geweest toe Dr. Zander, Dominee Zander die hoender so in die middel gesny het? Wie was ou Abram? En nou onthou julle ek het 2 keer gepreek oor dieselfde gedeelte waar Abram geroep word. En by the way, ek het nou die preek vanaand so begin, maar ook in Genesis 12 waar God met Abram praat, dan sê hy soos, hey Abram, ek like jou, dan sê Abram, hier is ek. Is nogal cool. So, vanaand maak ons klaar met die Abram reeks. Vanaand hopelik is Abram uit my systeem uit, en hopelik na vanaand sal julle weet, as iemand vir julle sê, wie is Abram, dan sal jy kan antwoord. En vanaand lees ek die ontstellendste gedeelte in die Bybel oor Abram. Ek lees Genesis 22, julle ken dit dalk baie goed. 'N ruk na die vorige gebeurtenisse het God vir Abram op die proef gestel en vir hom gesê, Abram, hy het geantwoord, hier is ek. God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isak, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as 'n brandoffer daar, op een van die berge wat ek vir jou sal aanwys. Ok, gaan net weer die sinnetjie lees, dit is die reaksie wat ek soek nie, luister. God sê, vat jou seun, jou enigste seun, Isak, wat jy lief het, en ga na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer daar, op een van die berge, wat ek vir jou sal aanwys. Ok, ek soek om per vloekwoorde. Ok, wat? Ok, goed, kom ons gaan aan. Ok, vroeg die volgende morgen het Abram 'n donkie opgesaal, en hout gekap vir die brandoffer, hy het 2 slawe saamgevat, en ook sy seun Isak. Toe het hy vertrek na die plek toe wat God vir hom aangewys het. Op die 3de dag het Abram die plek uit die verte gesien. En toe sê hy vir sy slawe, wag hier met die donkie, ek en die seun gaan daaraan bid, dan kom ons terug na julle toe. Abram het die hout vir die brandoffer op sy seun Isak se rug getel, so die arme laaitie moes nog die ding dra ook. En self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle 2 so saamloop, sê Isak vir sy pa, Pa, en Abraham antwoord, ja, my seun. Ja, daar was 'n klomp dialoog wat in my koppies aangaan. Toe vra Isak, hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer? Abraham het geantwoord, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. Daarna het hulle 2 saam verder gestap.
Toe hulle aankom by die plek wat God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou, het die hout reg gesit en sy seun Isak vasgebind en op die altaar neergesit, bo op die hout. Net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel na hom. Abraham, Abraham, hy het geantwoord, hier is ek. Toe sê God, los jou seun, moenie iets aan hom doen nie, nou weet ek dat jy my dien, jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaapram, wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy het die ram gaan vat, en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek, die Here voorsien. Daar word nou nog gesê, die berg van die Here word voorsien. Tot sover, lees ons saam. Oké. Okay. So, die obvious continuation van hierdie gedeelte is om die volgende vraag vir julle te vra. Henry, jy kan maar die video opsit. Die eerste een. Nee, excuse, die ander een. Jawel. Die ander eerste een. Laurel. Okay, pause gaga. Laurel. Okay. Wie hoor Jannie? Yes, Jannie. Jannie. Freaks. Denk al die ander mense, hierdie mense is crazy. Want obviously sê hulle Laurel. Obviously. So hou net gou weer hande op. En lig, wie hoor Jannie, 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 wat ook al? Het julle nou oor hierdie recording dit gehoor? Is julle crazy? Dis obviously Laurel, al die mense wat Laurel hoor, kom ons kyk net. Net so by the way, gaan Google het, Laurel is reg. Hoor jy albei? Crazy mense. My sissie sê, sy het gisteraan die ding op repeat gesit, en sy sê, hoe hoor die mense, Jannie, wat is die? Ja, daai een. Sy sê, hoe hoor, en sy het op repeat, sy hoor nie die hele tijd Laurel, en op een stadium, hoor sy Jannie, en sy sê, wacht, wat het nou gebeur? En sy rewind het, hoor sy dit weer, en toe sy vanochtend opstaan, toe hoor sy weer Laurel. Kom, luister. Laurel. Oké. Okay. Hier het natuurlijk alles met die tekstgedeelte te doen, baie vir my. Oké, okay, so wat kom ons achter? Party mense hoor dinge anders as ander mense. Het hulle achtergekom. Wat sien van ons is reg? Allemaal is reg. Laurel is die technisch correcte een, maar dit is eigenlijk twee audiosnitte wat oor mekaar gesit is. So dit is, so oké, okay, goed, kom ons speel die volgende video, en ons gaan net so die eerste 5, hulle kan maar die klank ook opzet, net so die eerste 5 koses probeer doen. As jy die dier sien waarvan hulle praat, steek jou hand op. Oké, okay, daar was nog geen dier nie, so jy kan nie jou hand opsteek nie, af! Mooi, geluk. Dit is die makkelijkste een. Wat sien julle? Gesig? Wie sien 'n gesig? Wie sien blomme? Wat sien julle daar? Dis bene, obviously. Hahaha.
Wat zien jullie? Harry Potter, obviously. Harry Potter. Heb je die paard gezien? Hier is weer. Wat zien jullie? Hier is een koelien. Obviously, wie zien Mona Lisa aan op? Prachtig. Dat is die rechte antwoord. Oké. Oké, so wat kom jullie achter? Wat kom jullie achter? Jullie is allemaal creatief. Als daar twee prentjies is en jij ziet die een prentjie en iemand anders ziet die andere prentjie, wat betekent het? Betekent het, jij kijkt anders naar die wereld, die partijkeer. Dat betekent niet, dat is niet daar als jij dat niet ziet. Dat betekent het, jij kijkt op een andere manier. So wat voor mij hier zo belangrijk is, is omdat jullie zal zien dat wat ons zien, is niet altijd al wat daar is. Nie. Oké, so dis die eerste ding wat ik wil zeggen. Wat ons zien, die woord zien is volgens mij belangrijk, die hoor, waar ik ook net naar bij dit inzet, maar wat jij ziet is niet altijd al wat al is. Okay, kom eens kijken, en kom ons vrouw nou, kom hier bij Abraham wat voor Isaac wil offer. Hier is voor mij een groot probleemtekst. Wie van jullie ken hier die tekst van Abraham wat voor Isaac wil offer? Nee, allemaal van jullie. Laat ik raai. Jullie ouders het vir julle vertel toe op een stadium toe julle stout was. Right? Hulle sê ons met wetenskaplike navorsing is daar bewys dat Isaac 16 jaar oud was. Julle ken julle allemaal die navorsing? Hulle wetenskaplik bewys, want dit is die enigste tyd waar een ouder so gereed sou wees om sy kind te offer as hy 16 jaar oud was. Wat jullie wat die voorzitter kan zien is, die ouders het nou hulle gat afgelag. Oké, so, we make jokes. Maar, wat is die probleem hiermee? Hierdie idee van hierdie tekst, as jy hom op face value lees, is dat onze God dien, wat van een pa sal vra, om sy kind dood te maak. As jy hierdie tekstgedeelte op face value lees, sê hierdie tekstgedeelte, ons God is so jaloers, dat hy dit nie kan hanteer, as 'n pa te lief raak vir sy seun nie. Is julle met my? Pla hierdie niemand, as ek het so sê nie. As jy hierdie gedeelte lees, en jy hoor, jy aanbid God, wat so iets van een mens sal vra, wat sulke toetse, en is die woord wat al gebruik word, op die proef gestel word, vir een ouwe sal gee, wat is die prentjie wat jy kry van die God? Vergeet vir oomblik dat ons in die kerk is, en ons allemaal weet, Jesus het vir ons sonde gesterf, as jy net al die goeders vergeet, jy vergeet dat jy een Christen is, en jy moet hierdie story van scratch af lees vir die eerste keer, wat is die prentjie wat jy kry van God? Daar sê, dankie.
Dis nie, ek gaan my baadjie uittrek. Oeh, as hy wil saamwerk. Ek gaan te warm kry. Dis nie 'n mooi prentjie nie. Nou het ek al gehoor hoe mense hierdie teksgedeelte probeer verduidelik. En ek onthou, toe ek julle size was, toe, ken nou nie julle size, nie, ek was bietjie pionie gewees, hierdie ouens die voor gym so smal. Maar oké, okay, ek onthou hoe te dominee hierdie vir my een keer verduidelik, hy het gesê, weet jy, die rede hoekom God, want die eerste vraag wat jy vra is, hoekom vra God hierdie ding? So seriously, why is it necessary? So iets te vra, en die ding wat die ou gesê, wat die dominee gesê het is, weet jy wat, God hou nie daarvan, jy moet die liefste wees vir God. En jy kan nie vir enige iets of enige iemand liever wees as vir God nie. En wat hier so gebeur het, is Abraham was liever gewees vir Isaac as vir God. En dis toe hy die toets vir hom gestel het. So die model of the story is met andere, jy moet God eerst te stel. Kom, ek sê net gauw van die begin af, ek heeltemal okay daarmee. Ek stem nie net okay daarmee nie, ek beaam dit 100%, jy moet God eerst te stel. Maar wanneer Jesus in die Nieuwe Testament kom en hy gee die twee belangrijkste gebooie, wat is dit? Jy moet God lief hê met alles, en die tweede wat hiermee gelyk is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So, Jesus, as hy die liefdesgebod opsom, sê, jy moet God lief hê, vir God lief hê met alles, maar jy moet vir mense net so lief hê. Dit is nogal powerful, nee, stem hulle saam. En as jy hierdie interpretatie gebruik van, jy moet liever wees vir God, ek het in 'n boek gelees, waar die ou skryf, dominee het vir hom een keer gesê, hy het sy kind opgevat in die berg, en hierdie gedeelte vir hom gelees, dis 'n baie famous dominee apparently, wat toe vir sy kind gelees het, en nadat hy die gedeelte vir sy kind gelees het, toe sê hy, my seun, ek wil net vir jou sê, ek het hierdie gedeelte vir jou gelees, sodat jy sal weet, ek sal altyd liever wees vir die Here as wat ek is vir jou. Ok, so, kom ek sê dit net so, ek kan nie daar wees nie. Ek kan nie daar wees nie. Ek kan nie daar wees nie. Want as jy praat van liefde, dan kan ek dit nie quantify nie. Weet jy wat ek bedoel as ek sê quantify? Ek kan nie 'n syfer of 'n presentasie daarop sit nie. Ek kan nie sê, ek is 100% lief vir my seentjie, maar ek is net 90% lief vir my dogtertjie nie. Ek kan nie dit doen nie. Dis, as jy liefde het, dan werk jy met kwantiteit nie. Dit is, jy is in 'n ander dimensie. Jy is van hierdie kant tot daai kant, onewig. So, my julle lang rant. Wat maak ons met hierdie gedeelte? As dit, en hier is die tweede vraag wat ek vraag, en dit is waar ek my Royal Wedding story nou gesny het, maar hoe gebeur dit dat hierdie story oorvertel word? As het so depressing soort van moral of the story het, na my mening. Ek wil ook onmiddellik om verskoning vra, as daar een klomp van julle is wat heeltemal oké is hiermee, dit is vir my plan my, so ek moet dit sê. Goed, so vir my, ek het gaan verder kyk, en ek kom toe ietsie achter. Maar voordat ek daarby uitkom, hoe het dit in daai tyd gewerk? Gode, mense was bewus gewees dat alles nie in hulle beheer was nie. Hoe het hulle dit geweet? As hulle saad geplant het, dan gooi hulle die grond so mooi oor die saad, gooi dit nat, hulle gaan slaap, daar is seisoene, daar is reën, daar is allerlei dinge wat gebeur, en op een of ander manier kom hierdie saad op, dit word koring, kom ons sê nou maar. En hulle is nie die mense wat daai saad laat opkom nie. En toe hulle besef, daar so is ander forces, ander magte, soos wat hulle in hulle taal, wat maak, dat hierdie saad groei. En hulle het van hierdie magte gepraat as gode. En hulle het op een stadium beginne dink, maar goed, jy moet hierdie magte in jou kant kry, want as dit nie reën nie, dan kom daar nie koring op nie, dan jy nie kos nie, dan gaan jy honger wees die hele tyd, of selfs dood gaan. So, jy moet op een manier in hierdie gode sy goeie boekies kom. Hoe kom jy in sy goeie boekies? Jy gee 'n stukkie van die offer.
So, as jy saad opkom, great, dan vat jy die offer, jy bou een altaarkie, jy offer dit, die rookies gaan op, en jy sê vir die onbekende, gezichtloze gode, baie dankie, dit is baie gaaf, asseblief, help my volgende jaar weer. En dan kom volgende jaar, en dit reën nie. En dan sê hulle vir hulle self, maar ons het nie genoeg geoffer nie. So in plaas van nou een koring te offer, gaan ek nou een skapiekie, of een lammiekie, of een bees offer. Meer offer, want as ek meer offer, dan weet ek, hierdie gode gaan na my luister. En wat het in daai tyd specifiek gebeur? Wat is die grootste opoffering wat jy kan maak? Grootste offer wat jy kan gee? Want jy sien heeltyd, jy voel heeltyd in die gode se skuld. Jy gee een kind. So, mense in daai tyd het hierdie beeld gehad van as jy hierdie gevoel het van dis nie genoeg nie, hoe jy kan seker maak as genoeg as jy offer een van jou kinders. Dit is die ultimate offer. Cherry, nee. Een klomp van julle sou nie hier gewees het as ons op steeds so gedink het nie. Grappie. Hiesoos Abraham. Hiesoos wat my gevang het van die tekstgedeelte. Abraham het net voor hierdie, het hy met God een hele lang debat gehad oor Sodom en Gomorra. En die van julle wat Sodom en Gomorra sy story ken, dit is nogal nie een nice story nie. En Abraham, God sê, ek gaan Sodom en Gomorra afvee, van die aardbol af. En dan sê Abraham, Jesus Here, kom ons wees bykie genadig. Kom, is daar nie een manier nie, kan ons nie goeie mense by Sodom en Gomorra, ek is seker, ek sal 5 goeie mense kry, en miskien nog, en die hele hoofstuk is net Abraham, wat met God redeneer, oor een klomp mense wat hy nie ken nie, en sê, maar ach, wees net nice met hulle, moet hulle asseblief nie doodmaak nie. So hy is baie talkative daar, vir ander mense, wanneer God vir Abraham sê, Abraham, offer jou seun, dan sê, soos is reg, ek staar die kar. Nee, dat is nie, dit is net so'n beetje funny, en scary, maar, hy sê nie een woord nie, en onmiddellik is het soos, maar, okay, something's up here, soos, net nou het hy nou net, sy sê, maar nou, okay, so dit is die eerste ding, dan is dat die tweede ding, en ek wil graag Henry sê, vers 5 som op die boord sal sit, wat net vir my gesê het, something is not as it seems, so amper asof Abraham, Jesus iets sê onder die oppervlakte, wat aan die gang is, en Abraham sien klaar, wat ons nie sien nie, en hy wil eigenlijk net, en, oh, so, kyk wat sê vers 5, hy sê vir sy slawe, wacht hier met die donkie, ek en die seun gaan daaraan bid, dan kom ons terug na julle toe. Wat sê hy? Ons, mooi, Lenai, R50 vir jou. Nee, ons kom terug, huh? Is dit incredible nie? Dit is alsof hy gee die story al klaar weg, hy sê, moet nie waar nie, we got this. Ok, goed. So, waaroor gaan die story? Die story gaan eintlik daaroor, dis 'n counter story vir dit wat hulle elke dag gehoor het, namelijk, jy gaan na die gode toe, jy het nooit sekerheid dat jy genoeg is of genoeg gegee het nie. En met hierdie hele story, hierdie hele debat, is Abraham en God eintlik besig om vir ons iets te leer, vir ons iets te sê, so asof daar is iets onder die oppervlakte, wees net wakker, jy moet dit net sien. Nou, wie van julle weet hoe dit voel om nie te weet of jy goed genoeg is nie? So van julle wat, al geen minuut, ek wil weet, julle wil nou nie hande opsteek nie, maar maak jy soos baie vinnig met jou oor. Nee? Wie van julle is dalk, die ouer kinders weet ek hierdie, ons het so paar weke terug hieroor gepraat, is gestres, want hulle weet nie of hulle punte goed genoeg gaan wees, om hier vir tyd toe te gaan nie.
Dankie, ou Roan. Jy weet nie, en jy die hele tyd hierdie gevoel, hierdie spanning, hierdie angst, is het genoeg, is het genoeg, is het genoeg. En hoe meer jy daar angst het, hoe harder werk jy, en hoe minder tyd het vir jouself, hoe meer skep jy ander mense af, is ek genoeg, is ek genoeg, is ek genoeg. Of dalk is jy glad nie gestres daaroor nie, jou male is superryk, jy gaan by die huis bly tot jy 40 is en PlayStation speel, jy is glad nie gestres daaroor nie, maar jy het hierdie meisie wat jy wil impress. Net so, by the way, as jou plan is om tot 40 in die huis te bly, dan gaan jy sukkel om 'n meisie te impress. Free advies. Maar, as jy hierso sit, en dalk sit jy en dink, ek like hierdie girl so baie, maar sy soek net sexy ouens. Ek weet nie hoe dit voel nie, want ek... maar... Oké, kom eens weer. Die punt is, jy weet hoe ek dit voel, dalk is dit 'n rugby span, dalk is dit 'n vriendekring, dalk voel jy of jy nie goed genoeg is vir jou ouers nie, dalk voel die ouers asof hulle nie goed genoeg is vir hulle kinders nie, dalk moet die ouers ook die hele tyd hoor hoe sleg is hulle, hoe is die ander ouers beter, shame. Maar julle hoor dit ook. En hierdie gevoel, dis crushing, en kan ek nou vir julle sê, ek is bietjie ouer as julle, ek voel daai gevoel elke dag, ek kry daai gevoel elke dag, van, ek is nie goed genoeg nie, ek moet harder werk, ek moet beter wees as wat ek is, it's not good enough, ek het daai gevoel elke dag, en is sleg, en daai gevoel maak, dat jy onseker is oor alles, en kom ons praat nie eens oor alles wat in die land aangaan, nie, jy kyk na alles, jy hoor die nuus, en het maak jy bekommerd, en al wat jy sien, en hoor in die woord ek gebruik, al wat jy sien is, ek is nie goed genoeg nie. Maar Abraham, sien, Abraham is glad nie gestres hier oor nie, want hy weet, God sien, wat hy nie sien nie. Al die prentjies het ons net nou gekyk het. God sien wat ons nie sien nie. Ek dink regtig, ek kan die storie dalk heeltemal verkeerd verstaan, maar ek dink regtig nie. Die storie gaan daaroor dat God van jou verwag, dat hierdie storie daar gaan. Daar's ander verhale waar dit die punt is. Hierdie storie gaan nie daaroor dat jy vir God moet lief hê, liewer wees as vir jou kinders of vir ander mense nie. Hierdie storie gaan daaroor dat jy moet weet, jy moet vertrou, God voorsien. Dit is so interessant, die woord voorsien, in die oorspronklike tekst, ek weet nie verveel daarmee nie, maar dit het met te maak met, julle kon sien dit eintlik in Afrikaans ook, voorsien beteken om te sien voor iemand anders. So as jy sê God voorsien, dan sê hy sien eerste. Hy gee eerste. En daarom, en dit is waar die story by mekaar kom, reg aan die einde, wanneer hierdie drama so kom, en dit julle almal het al so fliek gesien, hy gaan letterlik, die woorde is daar so net toe Abraham die mes lig om Isak te slag, toe stop die engel om. En toe sê, ha, gotcha. Want dit gaan nie daaroor dat jy die hele tyd getoets word op hierdie manier nie. Dit gaan daaroor dat God voorsien. En wat sê Abraham dan reg teen die einde? As ek nou gou net weer die tekstdeelte voor my kan kry. Reg teen die einde, dan sê hy, ek gaan hierdie plek noem die Here voorsien. Want God gee. Abraham het geglo, God sien wat hy nie sien nie. En daarom het hy vir sy slawe gesê, ek kom terug. Wat gebeur op daai berg? Skielik sien Abraham
'n ram. En wat is die incredible ding van hierdie story? In plaas daarvan dat Abraham gee om hierdie gevoel van ek is nie goed genoeg nie te ontsnap, wie gee? Wie gee die ram? Die Here. Is julle met my? Wil julle net soos ruk? Hoor julle wat die Here sê? As jy voel jy's nie goed genoeg nie, dan sê die Here, ek gee vir jou wat jy nodig het. Abraham kon nie die ram sien nie, maar nou skielik wys God vir hom. En nou het hy 'n kans. Nou het hy hoop. Dis hoe die Here werk. Weet julle hoeveel keer in my lewe, Oudo, ja, ek wou Oudo se storie eintlik laasweek, die van julle wat nie laasweek hier was nie, julle het so uitgemis. Oudo se storie, vertel, hy het R300 'n maand gemaak, nou moet hy en sy vrou 'n huis kry. Hy gaan na die bankbestuurder toe, die bankbestuurder sê vir hom, meneer, ek's baie jammer, jy gaan nooit 'n huis kan besit nie. Nooit in jou lewe 'n huis besit nie. Ek baie kort rukkie daarna, bel BMW om en sê, ons het van jou gehoor, ons wil vir jou werk gee. En hy is op die oomblik hier oorkant by Lombardies, net so by the way. Die Here voorsien. Baie keer, nie soos wat jy wil nie, baie keer sit jy met al die stres en sit en denk, maar as ek nie eerste span skaak maak nie, niemand dink dit ooit nie, behalwe ek, maar as ek nie eerste span skaak maak nie, dan is my lewe verby. En eintlik is dit een geleentheid wat die Here gee om vir jou te sê, daar is iets anders. Partykeer gaan een verhouding sour, gaan het absoluut dit verbrokkel, en jy denk by jouself, ach nee, ek sien net die gebrokenheid, ek gaan nooit weer gelukkig wees nie, ek gaan nooit weer een kerel kry nie, ek gaan nooit 14 kinders kry en al die dinge nie. My droom is verbrokkel, en al wat jy sien is, jy maak hierdie massive opoffering, jy is nie genoeg nie, jy is nie genoeg nie, en skielik gaan jou oor op, en jy kyk na hierdie prentjie van die ander kant, en daar kom iemand, en dis hoe God werk. Partykeer is, wys God vir ons die ander kant, deur ander mense. Partykeer sien ons nie die hoop nie, ons sien net hoe dit sleg gaan, en dan jy 'n vriend, of jy het 'n maat, of jy het 'n onderwyser, wat vir jou sê, weet jy wat, ek sien dit anders. God voorsien. As ons nagmaal gebruik nou, is dit wat ek wil hê, jy moet verstaan. God gee die offer. Wanneer jy hierdie brood eet, wanneer jy hierdie wyn drink, moet jy in jou hart weet en sien, God sê jy is genoeg. God sê, ek voorsien. As jy die brood proe, dan is dit een manier waarop God sê, ek versorg jou. As jy die wyn drink, dan sê het, God sê nie om te sê, ek vergewe jou. Jy is genoeg. Amen. Ek gaan nou vra, dat die voorste groep hier, die graad 10's, hier voor by die tafel kom sit, terwyl die tekens dan nou uitgedeel word, terwyl die muziekgroep ook net vir ons een liedjie sing, sodra julle nog nie die wyn of die brood gebruik nie, die julle kan so lank hier voorkom sit, ja. sodra jy die brood en die wyn het, moet dit nog nie drink nie, daar is nie seconds nie, so, jy vat die brood, jy wag, en wanneer ek saam die formulier sê, dan eet julle dit saam, wanneer ek die tafel instel. Kan ek vra dat die mense wat ons help, om die tekens uit te deel, dit gou-gou sal doen.
wat ons kan doen, is om in op te doen. Sal die konkeres nie, stevige rots om van te gaan. Een dag sal die weer kom as ons heren en breide voel, is ons hier as dood vast bestaan. Kan ek vra as daar enige iemand wat dalk oorgeslaan is, dalk nie nou brood of wijn gekry het, of druiwesap, vir die wat dit so verkies? Goed. Op die aand voor Jesus se kruisiging, het hy so saam met sy disippels gesit, aan tafel, met mekaar gesels, en op 'n punt, het hy die brood geneem, en hy het dit gebreek, en hy het dit vir sy disippels gegee, en hy het gesê, neem, eet hiervan, en doen dit tot my gedagtenis. Kom ons gebruik die brood. Net so ook het hy die beker gevat, vol wijn geskink, en 'n dankgebed gedoen, vir die Here gesê, dankie. En hy het so vir sy disippels gegee, en gesê, neem, drink daarvan, doen dit tot my gedagtenis, dit is my bloed, wat ek vir julle gestort het. As julle manne, neem, eet, drink, doen dit tot Jesus' gedagtenis, hy is die een wat is, die een wat was, en die een wat weer sal kom. Amen. Is daar enig iemand wat behoefte het om uit die beker uit te drink? Ek het daai foutjie een keer gemaak, die vorige nagmaal, en ek sal nie weer die fout maak. Sal enig iemand? Goed. Hiermee
eindig ons dan ook die nagmaal. Kom ons sluit die oë en ons bid saam. Here, dank je dat U die offer is wat voor ons gegee is. Dank je dat hierdie gevoel van nie goed genoeg nie, hierdie gevoel van onzekerheid, hierdie gevoel van blindheid, want ons staar in allerhande dinge vas, dat die weggeneem kan worden. En ons wil vraag dat U dit vanavond doen, dat U met hierdie brood en die wijn wat ons nou saam gebruik het, werkelijk vir ons sal sê dat ons goed genoeg is. Ons bid dit in die naam alleen.